Skies and Chevrolet, huh? Right! Well, you sure sound like South Africa to me. We are! We love Bright Days Rugby, Sunny Skies and Chevrolet. Bright Days Rugby, Sunny Skies and Chevrolet. You know, that's so good, I think you better tell me again. We love Bright Days Rugby, Sunny Skies and Chevrolet. Bright Days Rugby, Sunny Skies and Chevrolet. Ek wou dit met jou gedeel het, dat jy net kan sê, dis een van die 3 liedjies, die liedjie sal ek altyd onthou, hier so in 1969, toe David de Villiers die Springbok kaptein was, en daar was Frik de Preug gewees, en het was Mannetjies Roem, die legendarische spelers gewees, toe was die liedjie baie bekend gewees, en ek onthou vooral hoe die Springbokke, daai tyd was daar die ander liedjie wat ek van praat, en dan kom ek by die storiekie uit, was daai van Braadhuis, Rugby, Sonneskyn en Chevrolet, onthou jy? Dis advertensie gewees, maar dat is ook 'n liedjie, en ek onthou nog die filmpie daarvan was, waar hulle daai Port Elizabeth uit die fabriek uitry, en elke Springbok sit in sy eie Chevrolet, en dan ry ons net in die pad af, so agter mekaar, man, dit is heel wat soos 'n video in my kop speel. Snaaks is jy, iets wat op 7-8-jarige ouderdom, 6-jarige ouderdom, so goed indruk gemaak het, dat jy baie jare later, sien nog die videokie afspeel, en hoe die ouens met hulle karre rijd langs een swart en wit film gewees. En dit was my so ongelooflik gewees om te dink, kyk nie na Springbokke. En dan kom elkeen met een kaart, skrik die kaart, waar die fabriek uitgehaal. En dit was dan in die Braadhuis, Rugby, Sonneskyn en Chevrolet gewees. So ek het ook 2 van die liedjies, en dit was dan nou Vat op Dawie, met Leon Schuster het hom ook later gesing. Maar na my opinie, is die mooiste, die beste rugby liedjie van alle tye. En ek praat nou nie van anthems nie, weet soos die land, ons weet ons nou Flower of Scotland, jy weet, en Scotland the Brave, en al daai goed, of ja, Engeland, alle goedes wat hulle sing, wat wonderlike liedjies is, en regtig in hulle eie iets persoons is. Ek praat nou soms van die gewone alleman se taal liedjie, en wat nou veral meer spesifiek op Afrikaans se mense gerus was. Nou dis nou 'n liedjie wat ek nou omstrede kan lees, maar dit hang nou af wie jy nou ondersteun, as jy nou stormer ondersteuner is, dan kan jy nou daar ontevrede wees, of dalk is jy een van die open-minded mense wat sê, nee, ek dink jy is reg, of as jy dalk 'n ou wat Vrystaat is, of die Leeu's, wat die Oostelike provinsie speel, nou nie provinsiale oomlikie, en Blauwbulle, dan hang af wie jy ondersteun, so ek gaan nou maar, wees, ek klip nou in die bos gooi, dan kan jy nog vir my sê wat jy dink, en ek gaan dit dan vir jou speel, en ek dink, die beste liedjie is, dat ek net eers vir jou vertel, ek het hom die eerste keer gehoor, toe ek by vriende gebraai in 1997, en die man se vrou die liedjie speel dit toe vir ons, dis die eerste keer wat ek het hoor, en net die volgende dag, ek moet van geld gee, sy nog vir my op die serie gaan kom, en dit was een serie wat net so 1 of 2 of 3 liedjies opgelees, maar dit het maar meer gegaan in die liedjie, en miskien onthou jy wat sy liedjie was in die 97, 98, reusagtig gewees nou nog. En dis net niks anders as Steve Hofmeyer se Blou Wil nie. Ek is nou 'n Stormer ondersteuning en 'n Springbok ondersteuning, maar ek weet Steve Hofmeyer het ook 'n liedjie uitgebring waar hy spesifiek die Blou Wil met die Bokke vervang. So daar's 2 weergawe, die een van die Blou Wil en die een van die Bokke. So as jy nou nie hou van die Blou Wil een man, die een van die Bokke, jy sal kry. Jy sal op YouTube seker iewers wees. En dan is dieselfde liedjie, is net ander name wat genoem word, en die Blou Wil word Joos byvoorbeeld genoem, en dan hy is ook onder die Springbokke wat genoem word, so, hy het nog self vertel, met 'n onderhoud op televisie was, toe hy nou die liedjie daar, nou sit die Blou Wille allemaal nou daar, so, hy staan nou voor hulle met sy gitaar, en daar is dit, sit die Blou Wille nou, hy gaan nou sy nieuwe, of hulle nieuwe liedjie wat hy speciaal vir hulle, gaan hy nou komponeer. Ons weet die liedjie begin so met 'n concertina, en dan is dit, maar dit, en dan iewes skielik, dan waars die muziek ons los, jy gaan dit nou hoor, en jy nog iets sekers waarvan ek praat het. Hy sê, toe hy nou eers op die kosine begin, en dan gaan eindelijk nog nie veel aan, die mannen hulle so mekaar gekyk, en hulle wonder toe nou, weet nou nie wat aangaan nie, maar nietemin, gauw was hulle op hulle voete tevrede gewees, toe Steve eers met die werklike liedjie wegval, en dit is 'n onmiddellike treffer gewees, en vandag nog, as jy daar in Blou Wil wêreld kom, dan hoor jy, daar word nog gespeel, so, hulle gebruik die liedjie om hulle teenstanders te, weet, bietjie van hulle ding af te kry, dat hulle intimideer, so,
en is nog steeds met sukses, en is dit nie ongelooflik nie. My so is Steve Hofmeyer met die Blou Bil. Na my opinie, die beste rugby liedjie ooit. Die blou bal sukkel in sy roer rugby. Nou vraag jy my vir wie